Goeiedag bij die volgende sessie van hierdie DVD. En ek wil vandag bietjie verder kyk, ons het al gekyk na hoe die Here met Israel gewerk het, ons nou gesien wat hy met Abraham beveel het om te doen. En vandag wil ek bietjie verder kyk en kyk na wat is die stappe wat Israel moes neem om weer die verbond met die Here te bevestig. Nou, ek is bewus daarvan dat mense gaan dink, weet jy, Laurens, jy praat so baie, jy sê so baie goed en aanhalings uit die Bybel uit, dat dit moeilik is om te volg. Nee, weet jy, as ek iets sê en ek kan dit nie in die Bybel bevestig, dan is dit beter dat ek dit nie so sê nie. Petrus sê vir ons baie mooi, hy sê, as iemand praat, dat het wees soos woorde van God. Nou, ons weet die Bybel is deur die Here geïnspireerd, dis wel deur mense geskryf, maar weet jy, as hulle een ding neergeskryf het, en dit die toets van die eeuwe weerstaan, dan denk ek, kan ek maar so bietjie hulle kwoteer, om dit wat ek sê, op te baseer, en nie duidelik te maak. So ek wil vandag kyk na wat is die stappe van die verbond. Wat moes Israel doen om weer die verbond wat die Here met Abraham gemaakt het, te bevestig. Nou die eerste ding wat ons moes gedoen het, wat hulle gedoen het, en wat ek gaan doen is, ek gaan het maar behandel wat Israel moes doen, en dan wat het vir ons as Nieuwe Testamentiese Christene beteken, as die tweede gedeelte. So die eerste gedeelte gaan oor die verbond met voor Christus, en die eerste stap wat hulle moes doen, hulle moes aan die vooruit besluit gewees het, nee. Hoekom, want dit was vir hulle een fysische teken dat hulle aan God sy volk behoort het. So, waar vind ons die voorskrifte? Exodus 12. Verder het die Here aan Moses en Aaron gesê, dit is die insetting vir die Pasga. Geen uitlander mag daarvan eet nie, maar elke slaaf wat een man met geld gekoop het, die moet hy besny, dan kan hy daarvan eet. So, Jesus het die Here al klaar weet het, ja, as jy iemand gehad het wat vir jou gewerk het en saam moes getrek het, dan was dit so gewees. Maar hy sê, geen vreemde inwoner of huurling mag daarvan eet nie. In een huis moet het geëet word. Jy mag niks van die vleis uit buiten toe bring nie en jy mag geen been daarvan breek nie. Die hele vergadering van Israel moet dit hou. So hierso kom het al klaar vir ons, ek wil sien, hoekom is daar geen been van Jesus gebreek toe hy gekruisig is nie, want anders het hy nie aan hierdie volleindes, of hierdie vereistes, voldoen nie, nie. Maar nou is al baie belangrike ding, wat vir my as een vreemdeling van Israel intrek. Hy sê, en as een vreemdeling by jou vertoef en tot eer van die Here die Pasga wil vier, moet by hom almal wat manlik is, besny word, en dan mag hy nader kom om het te vier, en hy sal soos een kind van die land wees. So Jesus sê die Here vir ons in die tyd, as daar iemand was wat saamgetrek het, wat nie een Israeliet was nie, dan moes die mans besny geword het, en wat sê, en hy sal soos een kind van die land wees, maar geen onbesnede mag daar van eet nie. Een wet moet geld vir die kind van die land en die vreemdeling wat onder julle vertoef. So daar word nie onderscheid gemaakt of ek deel van Israel was of nie deel van Israel was nie. As ek besny was, dan het ek deel geword van Israel. Dan het ek dieselfde wette moes gehoorsaam as wat Israel moes gehoorsaam. Nee? Nou in die volgende punt, nou kyk ons wat beteken Christus as lam vir ons. Eerste ding is, dis nie meer een fysische besnijding, nie, is een besnijdenis van ons harte, nee? Want ons allemaal word in Egypte gebore. Niemand word as kind van die Here gebore nie. Ons allemaal word in Egypte gebore waar ons een leven is sonder Here, een leven waar ons as ons nooit iets gaan doen nie, deel van Farao se laar gaan wees, en deel van die straf wees, wat die Farao gaan kry, en die Farao in ons posisie vandag, as Nuwe Testamentiese Christene is, die Satan. So, ek moet soos Israel, moet ek uitroep na die Here, en vir Here sê, Here, weet jy,
ek weet nie meer wat ek kan doen. Ek het nou by 'n punt gekom waar, sjoe, was ek vandag sef, is ek nie by jy nie. So ek moet by daai punt kan uitkom waar ek vir Here kan sê, Here, ek weet nie te verbond met Israel, nie te verbond met ons as Nuwe Testamentiese Christene. Toe na Jesus gesterf is, 3,5 jaar later, het Petrus en Paulus en almal na die heidene toe gegaan om die woord aan hulle te verkondig. En dit is die woord wat ons gekry het, wat ek gekry het, is dat, kom ons kyk na Israel, kom ons kyk hoe was hulle, en wat ek dan as vreemdeling moet doen, om my by hierdie verbond in te sluit. He. So, ek moet na die Here uitroep, dat hy my van Egypte af sal uitlei. Nee? Wat beteken dit eintlik? My optrede moet verander. Weet jy, ek kan nie aangaan in sonde, ek kan nie aangaan met hoer en rumoer en party hou en al hierdie goeders wat regtig nie vir ons in die Bybel voorgeskryf word. Ek kan nie deel word daarvan en nog steeds deel wees daarvan en dink dat ek kind van Here kan wees nie. Weet jy, ek moet breek met dit wat nie van die Here af is nie. So daar moet bekering kom. Ek moet kan besef dat soos ek is, is ek nie vir Here aanvaarbaar nie. Maar nou moet ek kom en nou moet ek vir Here sê, Here, maar weet jy, ek weet, Jesus het gesterf, ook vir my as sondaar. En ek moet besef dat Jesus my weer in die regte verhouding met die Vader sal sit. Nee? So wat moet ek maak? Ek moet begin optree, soos 'n kind van die Here. Ek moet daai bekering moet in my lewe begin sigbaar word, dat ek anders kan optree, dat ek kan omdraai van sonde en sê, Here, ek wil nie meer hierdie goed doen nie. Ek moet in die liefde van die Here begin lewe. Dit is ons baie mooi opgesteken in 1 Johannes 3, waar Johannes skryf oor wat die liefde van die Here is. Maar Malachi sê vir ons ook in die Ou Testament wat sal wees. Hy sê, dan sal julle weer die onderskeid sien tussen die regverdige en die goddelose, tussen die wat God dien en die wat hom nie dien. Jeremia skryf ons in 31 vers 31 sê, maar dit is die verbond wat ek na die dag met die huis van Israel sal sluit, spreek die Here. Ek gee my wet in hulle binneste en skryf dit op hulle hart en ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my volk wees. Weet jy, dit is die tyd wat ek en jy vandag in lewe. Ons wil deel wees van die Here se volk. So hy gaan sy wet op ons harte kom skryf en dan gaan ek moet keuses maak elke dag om te sê, oef, ek kan nie hierdie goed doen nie, want dit vat my terug na Egypte. Ek moet besluit dat ek my lewe moet verander, dat ek nie elke dag vir Jesus weer kan kruisig. Wat sê Segiel? Hy sê, en ek sal hulle een hart gee en een nuwe gees in julle binneste gee. En ek sal die hart van klip uit julle vlees verwyder en hulle hart van vlees gee, sodat hulle in my insettinge kan wandel en my verordeninge kan hou en dit doen. En hulle sal vir my 'n volk wees en ek sal vir hulle God wees. Maar hulle wie se hart agter die hart van hulle vervoeisels en hulle gruwels aanloop, hulle wandel, laat ek op hulle hoof neerkom, spreek die Here, Here. Dit is nie Segiel 11 vers 19 af van daar af. So selfs Segiel beskryf het so mooi, hy sê, Here, gaan daai hart van klip, daai ene wat gebuig is om sonde te doen, gaan hy vervang en hy gaan vir my hart van vlees gee. 'N hart wat bloed kan klop, bloed kan gee, kan lewe gee, nie 'n dood maak nie. Nee, Kolossense beskryf Paulus het baie mooi vir ons, hy sê, want in hom woon al die volheid van God, van die Godheid liggaamlik, en jylle die volheid in hom, wat die hoof is van alle owerheid en mag, in wie jylle ook besny is met die besnydenis wat nie met die hande verrig word nie, deur die liggaam van die sondige vlees af te lê in die besnydenis van Christus, omdat jylle saam met hom begrawe is in die doop, oor die begrip praat oor doop, want dit is op die waar doop gaan nie, waarin jylle ook saam opgewek is deur die geloof in die werking van God, wat hom uit die dood opgewek het. Weet jy, die oomblik wat ek tot bekering kom,
en ek sê, Here, ek kan nie anders nie. Gaan hy in my lewe drasties ingryp. En gaan ek net so verskil begin sien in my lewe, daai wedergeboorte waarvan ons al praat, vind plaas op daai tydstip. Waar ek vir Here sê, ek kan nie meer verder nie. Here, ek moet verander, verander my, nie in Lerens sy eie krag nie. Nee, Here, Lerens kan dit nie doen, maar hy kom na u toe, en hy sê, Here, verander my, dat ek soos u kind kan begin lewe. Nou, wat sê Paulus oor die onbesneedheid van die vlees? In die Romeine het hy baie mooi duidelijk gestel, hy sê, of behoort God net aan die Jode, en nie ook aan die heidene nie? Ja, ook aan die heidene. Aangesien dit inderdaad een God is wat die besneedene sal regverdig uit die geloof en die onbesneedene uit die geloof. Maak ons dan die wet tot nie die geloof, nie stellig nie, inteendeel ons bevestig die wet. So hy gaan kyk na my besneedene. Dit is besneedene wat nie fysisk gedoen word nie, maar dit is besneedene wat in die gees gedoen word nie. Hy skryf verder vir ons in Romeine 2, sê hy maar, hy is 'n Jood, wat het die verborgene is. En besnijdenis is die van die hart en die gees, nie na die letter nie. Sy lot is nie uit mense, maar is uit God. So my lot wat ek ken, is dat, weet hy, ek in die room dat Lerens Erasmus, so groot kind, so groot Christen is, en ek kan nie meer sondig, want ek is nou so goed nie. Nee, weet jy, ek het my kruis gevat en gaan neerry by Jesus, en vir hom gesê, Here, ek kan myself hier nie. Help my om hierdie paadjie te vat, maar wees daar vir my, en hy het sy gees in ons gegee, sodat hy my kan herinner daaraan, dat ek kind van Here is, dat hy daai wedergeboorte kom doen dit vir my, sodat ek as Christen kan lewe, as Nuwe Testamentiese kind van Here kan lewe. Nou die volgende stap wat Israel moes doen, immer in arm my oor nek, tjeks gesprekkie vandag. Hulle moes brood geëet het. Nou wat, wat se brood moes hulle geëet het? Brood sonder suurdeeg moes hulle geëet het. Suurdeeg was een teken dat jy opgepof is. Ek weet nie of jy al ooit so lekker een broodjie gesien het nie. As jy nou goed met suurdeeg ingeseer het, dan staan die deeg sonder so op en vorm hy sulke mooie ruisgate, maar hy word so lekker opgepof. Nou dit is wat dit vir ons uitbeeld. Ons kan nie nog opgepomp wees van hoe groot ek is nie. So, vir hulle moes dit gewees het, al moes geen suurdeeg in my brood gewees het nie, wat vir hulle een teken is, of een teken was, dat hulle nie meer sonde in hulle lewe het. Hulle moes daai sonde verwyder, en dit is wat het vir ons vandag beteken met Christus as lam. Sê, kan ons sê dat Jesus is die brood van die lewe. Hy kon geen sonde nie, want hy was God. Nee? Wat sê Johannes daar, so hy sê, julle vaders het die manna in die woestijn geëet en het gesterf. Dit is die brood wat hy hemel neerdaal, so iemand daarvan kan eet en nie sterwe nie. Ek is die levende brood wat hy die hemel neergedaal het. As die brood eet, sal hy lewe tot in ewigheid. En die brood wat ek sal gee, is my vlees, wat ek vir die lewe van die wereld sal gee, dis Johannes 6. Dan gaan Matthäus en hy sê, en terwijl hulle eet, en dit is belangrijk, weet jy, ons het in ons gemeente sondag weer nagmaal geniet, nee. En hoe het Jesus dit gedoen? Hy sê, en terwijl hulle eet, neem Jesus die brood, en nadat hy gedank het, breek hy dit en gee aan sy disciples en sê, neem, eet, dit is my lichaam. Dit is wat Jesus kon doen. Hy het die sonde wat ons gehad het, op hom geneem. En hy sê, hier is my vlees, eet dit, sodat dit as sy lichaam kan dien vir ons. En wat beteken dit vir ons? Die oomblik wat ek van my brood eet, word ek deel van die verbond, of bevestig ek net weer die verbond, wat ek met die Vader het. Dat ek kind van hom is. Nie enig iets anders dit. Wat is die volgende ding? Israel moes een lam slag. Nou, dit is baie interessante ding, nie? Hulle moes een lam slag en eet. Nou, wat was die voorskrifte daar? Moes sê, spreek door die hele vergadering van Israel en sê,
Op die 10e van hierdie maand moet hulle elkeen een lam neem volgens die families. Een lam vir een huisgesin. Maar as een huisgesin te klein is vir een lam, dan moet hy en sy buurman wat die naastaan sy huis is, dit neem volgens die sieletal, na wat elkeen gewoond is om te eet. Moet julle die getal op die lam bereken. Julle moet een lam hê, weer een keer, sonder gebrek. Nee? Een jaar uit rammetjie, van die skape of van die bokke kan julle het neem. En julle moet het in bewaring hou tot die 14e dag van die maand. En die hele vergadering van die gemeente van Israël moet het slag tegen die aand. Weet jy, dit is ek nou half grap in de wijs, he. As ek daar gewees het, ek sal nie baie mense in my huis gehad het, want ek is erg lief vir vleis. En hier waar ons bly, is het hier in jou karoe, en daar is ek een lekker karoe lamme. En, ja, ek dink, ek sal min mense in my huis gehad het, want ek sla julle lamme myself probeer opeet. Want, wat beteken het vir ons ook? Israël moest die lam deeltemaal en daar mag niks oor gebruik toe die volgende dag nie. So hulle moest so vol van die lam gewees het, dat ek het so stel, weet jy, hulle kon nie nog gogo na jou toe hardloop na McDonald's toe, om gogo een burger te gaan eet nie, vir een Egyptiese burger gaan eet nie. Hulle kon nie, hulle moest so vol van die lam wees, dat daar nie plek in jou leven is, vir enig iets wat sonde is nie. Dit is waaroor dit gaan. Dit gaan daaroor dat ek my so vol met dit wat Jesus in my is, dat ek nie meer lus het om na die wereld te kyk en te sê, weet jy, ach, ek voel lus vanavond na hierdie rampartij toe te gaan of wat ook al. Dit moet nie eers meer in my leven een gedagte wees nie. So, wat beteken dit met die verbond as Christus as lam en die stik om uit openbaring uit en dit is my so fantastisch dat Johannes dit gesien het, en die Heere dit vir hom gewys het. Hy sê, hy sê, maar dit is die verbond wat ek na die dame in die huis van Israël sal sluit, spekteer. Ek gee my wet, verbond met geslam, wat ek nie vir die rechte plek kan uitkom. Ok, verbond, dit kom uit openbaring uit, wat sê Johannes daar so, hy sê, en ek het gesien, en kyk, in die middel van die troon, in die vier levende wesens, en in die midde van die ouderlinge sal daar een lam, asof hy geslag is, met 7 oorings en 7 oe, wat die 7 geeste van God is, wat uitgestuur is oor die hele aarde. Hy het gekom en die boek geneem aan die rechterhand van hom, wat op die troon sit, en toe hy die boek neem, val die vier levende wesens en die 24 ouderlinge voor die lam neer, elkeen met siters en gouden skale vol reepwerk, wat die gebede van die heiliges is. Toe sing hulle een nieuwe lied en sê, U is waardig om die boek te neem en sy seels op te maak, want U is geslag en het ons vir God met U bloed gekoop uit elke stam en taal en volk en nasie, en het ons konings en priesters van onze God gemaak, en ons sal as konings op aarde heers. Weet jy, dit is so lekker om te weet dat die Here nie vir ons sê, hy gaan ons nie trompel nie. Hy sê, ons gaan heers as konings. Nou weet ek nie of jy al ooit geheers het as 'n koning, eerste nie. Maar ek dink, dit is so fantastisch dat die Here dit vir ons in gedagte het. Hy wil nie ons daar sit en sê, ach, weet jy, ek is nou so sleg, die Here gaan my nooit kan gebruik. Nee, hy sê, as jy my hond is, en jy het die offerlam aanvaar, en jy het jou volg, so vol gemaakt van Jesus, dat daar nie plek is, iets anders nie. Gaan jy saam met hom heers, en dit is waaroor hierdie hele verbond wat die Here met ons aangegaan het, dit is waaroor het gaan. Hy wil hy ons so daai sekerheid hê, dat ons weet, dat ons weet, dat ons gered is, dat daar nie een klein stukkie twyfel eers nie gaan wees, of ek kind van die Here is, of ek nie kind van die Here is. Die volgende stap wat hulle moes doen was die bloed van die lam. Wat het hulle gedoen in die Israelse tyd, so die verbond voor Christus, hulle moes die bloed aan hun deurposte gesmeer het. Dit het beteken dat die dood by die huis voorbijgegaan het, staat ons opgeteken, Exodus 12, sê hy, want ek sal in daardie nacht dier Egiptland trek, en al die eersgeborenes in Egiptland trek, van die mens, sowel as die diere, en ek sal strafgerigte doen aan al die gode van Egypte,
ek die Heere, waar die bloed sal vir julle teken wees aan die huis waar julle is. As ek die bloed sien, sal ek by julle verby gaan, en daar sal geen verderflike plaag onder julle wees, wanneer ek Egypte land tref nie. Weet jy, wanneer ek nagmaal gebruik, en ek gebruik die bloed, en ons nou lees wat sê Jesus daarvan, kan die dood my nie aanraak nie. Kan daai ewige dood wat bestem is vir die ongelowiges, vir Satan, vir almal wat nie kind van die Here is nie, kan die dood my nie meer aanraak nie. En kan ek rein gewas in die bloed van Jesus voor God die Vader verskyn? Wat sê Jesus daarso? Toe neem hy die beker en nadat hy gedank het, gee hy dit aan hulle en sê, drink almal daaruit, want dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament, wat vir baie uitgestort word tot vergifnis van sondes, dis Matteus 26. So, die oomblik wat ek nagmaal gebruik, weet jy, kan die dood sê, maar my nie aanraak nie. Verseker ek Christus fisies sterwe, ek gaan nie opvaar sonder dat ek sterwe, maar weet jy, daai ewige dood, wat bestem is vir die sondaars, het nie meer mag oor my nie. Want, hoekom? Want ek is deel van die Here se verbondsvolk. Ek het brood geëet, ek het die lam geëet, ek is so vol van die Here dat daar die plek vir my is, iets anders in my lewe nie. En ek het die wyn gedrink, ek het sy bloed gedrink, so ek is deel van daai verbond. Die Here het gekom en my hart besy, en dit is al waar oor het gaan. Nou kom, ons kyk uit na die laaste punt, ek dink dis waar oor het gaan. Waar was die wet gewees? Weet jy, toe Israel deur die see getrek het en by die berg van die Here aangekom het, waar was hulle wat? Het die Here vir hulle beveel. Toe het hy vir hulle 'n wet gegee. Ek wil graag hê julle moet baie baie mooi luister hoekom hulle die wet gekry het. Eksodus 20, ons ken al die gedeelte waar Moses sê die 10 gebooie, dit is wat hulle moes doen of nie moes doen nie. Maar wat skryf Moses verder daarso? In Deuteronomium 6, ek denk Deuteronomium 6 is ook die wet, sê hy, en die Here het groot en onheilbrengende tekens en wonders voor ons oë in Egypte aan Farao en sy huis gedoen. En hy het ons daar vandaan uitgelei om ons in te bring, sodat hy ons die land kan gee wat hy ons vaders met die eed beloof het. En die Here het ons beveel om al hierdie insettinge te volbring, om die Here onse God te vrees, dat het met ons altyd goed mag gaan, om ons in die lewe te hou soos dit vandag is. Nou begin Moses hier fantastiese woord te gryp. Hy sê, en dit sal geregtigheid vir ons wees, as ons sorgvuldig al hierdie gebooie hou voor die aangesig van die Here onse God, soos hy ons beveel. Nou geregtigheid, weet jy, hulle kon ons pak maak, hulle was geregtig daar om te sê dat hulle kinders van God is. Hulle was besly, hulle die deel geword van die verbond, hulle het Pasga gevier, hulle het die wet op hulle harte, op kliktafels gehad, die op hulle harte. En nou sê Moses vir hulle, dit sal ons geregtigheid wees, dit sal vir ons geregtigheid wees. Weet jy, maar ek kan nie geregtig mee wees om dier wetsonderhouding by die Here te kom nie. Wat sê Jeremia? Eerstens, hy sê, maar dit is die verbond wat ek na die dag met die huis van die Israel sal sluit. So na die dag met die huis van Israel, dis waar ek en jy staan. Ek gee my wet in hulle binneste en skryf dit op hulle hart. En ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my volk wees. Die Hebreërs skrywer lig het soos volg uit, hy sê, want dit is die verbond wat ek na die dag sal sluit met die huis van Israel, sê die Here. Ek sal my wet aan hulle verstand gee en dit op hulle harte skryf. En ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. So hierso sien ons die Hebreërs skrywer herhaal precies wat Moses, wat Jeremia geskryf het, nee. Nou kyk ons Hebreërs 8. Oh nee, dis Jeremia weer een keer, 23 sê, kyk, daar kom daar, spreek die Here, dat ek vir David regverdige spruit sal verwek, en as koning sal hy regeer en verstandig handel,
en reg en geregtigheid doen in die land. In sy dae sal Juda verlos word en Israel veilig word. En dit is die naam waarmee hy genoem sal word. Een praktie van Jesus. Hoor wat is sy naam? Die Heere, ons geregtigheid. So, my geregtigheid is gaat nie meer uit die wet uit nie. My geregtigheid is in Jesus as my verlosser. Dit is al wat ek kan doen, is dat Jesus het ook vir my sonde betaal. Dit is waar het gaan. En nou gaan ek vir jou die laaste punt geef van hierdie gedeelte oor die verbond en wat het vir ons beteken. Op wie was dit van toepassing gewees in Israelse tyd? So voor Christus. En nou gaan jy nog skryf. Dit was op beide Israel en die buitenlanders. Hoekom? Exodus 12 is het vroeger op die gedeelte gelees. Een wet moet geld vir die kind van die land en vir die vreemdeling wat onder julle vertoef. Gaan ons weet die in diezelfde hoofdstuk sê hy, en een menigte mense van gemengde bloed het ook saam met hulle opgetrek en klein vee en beeste een groot hoeveelheid vee. So hier sê ons selfs in Moses' tyd kon die vreemdeling deel word van hierdie verbond. Hoekom is dit? Want dit is precies wat Heere vir Abraham beloof het. Hoor wat sê vir Abraham, hy sê, daarom sal hulle jou nie meer Abraham noem nie, maar jou naam sal wees Abraham. Want ek maak jou een vader van een menigte van nasies. En verskillik is dit nie net meer een nasie. Weet jy, elke nasie, elke land, sy christene, het die Heere voor kom sterf. Hy het nie net kom sterf vir die jode nie. Hy het vir my en jou as Suid-Afrikaner, as Engelse burger, Amerikaanse burger, het maak nie saak wat hy is vandag nie, maar hy het vir jou gesterf, want hy is koning van een menigte van nasies. So wat beteken het vir ons as Christus as land, dat is geen verandering nodig nie. Want het is nie meer nodig nie. Daar was reeds vir my en vir jou voorsiening gemaakt met Israel sy uittog uit Egypte. So, waar kom het neer? Die verbond geld vir elke persoon. Jood, Israeliet, vreemdeling, elke persoon wat in Jesus' gerechtigheid is, het reg om kind van God genoem te word. Maar dit beteken ook, dat ek deel word van die Nieuwe Testament, van die Nieuwe Verbond wat hier het. Ek kan nie meer die ou verbond onderhou, en nou denk, omdat ek Shabbat vier, omdat ek besny is, nou gaan ek deel wees van die Heerse volk nie. Nee. Want as jy een gedeelte van die wet wil onderhou, moet jy die hele wet onderhou. En weet jy, dan moet ons gaan kyk wat staan in Exodus en Numeri, Leviticus en Deuteronomium en elke wet neerskryf. Ek dink daar was iets soos 413 wette wat hulle moes onderhou het, en ek wil verseker nie daai klomp wette onderhou nie. Want my geregtigheid is nie uit die wet uit nie, my is uit Jesus Christus alleen. Dis wat Jeremia vir ons moest verklaar, hy sê, en die daal sal Juda verlos word, en die Riesek veilig word, en die, dit sal die naam daarvan wees, die Heere, ons gerechtigheid. So, daai nieuwe Riesek, wat Johannes gesê het, weet jy wat, sê wel, die Heere, ons gerechtigheid. Dit is waar die nieuwe Riesek is, dit is waar dit staat, dat ek en jy deel kan wees van hierdie gerechtigheid in Jesus. Wat is die betekent die gevolge daarvan, Hebreërs 4 vers 16, het so prachtige vers, hy sê, laat ons dan met vrymoedigheid naar die troon van die genade gaan, zodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind, om op die rechte tyd gehelp te word. Dit is Hebreërs 4 vers 16, weet jy, ek en jy het genade gevind, by die Heere, hoekom, zodat ons kan barmhartigheid verkry en genade vind
op die rechte tyd gehelp te word. Weet jy, vandag, as jy die stem van die Here hoor, moet jy daarop antwoord gee en sê, Here, vandag is my dag, dat ek deel van u verbond kan word, dat ek deel van u koninkryk kan word, dat ek kan sê, Here, hier is ek, vat my lewe en maak dan weer net wat u wil. Weet jy, dit is een baie vernederende stap wat op jy steer gaan, maar geloof my, jou lewe gaan nooit weer dieselfde wees dan daar. Hoe beskou Paulus ons gerechtigheid? Hy sê, want omdat hulle die gerechtigheid van God nie ken nie, en hulle eie gerechtigheid probeer oprig, het hulle al aan die gerechtigheid van God die onderwerp nie. Want Christus is die einde van die wet, tot gerechtigheid vir elkeen wat glo. Want Moses beskryf die gerechtigheid wat in die wet is. Die mens wat hierdie dinge doen, sal daardie lewe. Maar die gerechtigheid wat in die geloof is, sê dit, moet jy in jou hart sê nie, wie sal in die hemel opvaar, namelijk om Christus af te bring, of wie sal in die afgrond neerdal, namelijk om Christus in die dode op te bring, maar wat sê dit, na by jou is die woord, in jou mond en in jou hart. Dit is die woord van die geloof wat ons verkondig. As jy met die mond die Here Jesus bely, en met jou hart glo dat God om in die dode opgewek het, sal jy gered word. Want met die hart glo ons tot gerechtigheid en met die mond bely ons tot redding. Dit is Romeine 10 vers 3 tot 10. Weet jy, dit is waar het gaan. Ek moet my mond kan bely dat Jesus vir my gesterf het, dat hy koning is in die ryk waar ek nog na uitsien om heen te gaan. Dit is waar hy heers as koning. Hy gaan die dag terugkom en op 'n ander plek en even slim om as menselike koning week om heers nie. Nee, hy is alreeds koning. Hy het alreeds opgestaan en sit aan die regterhand van God. So, wanneer word hy deel met die van hierdie verbond? Met dagmaal. Nee. Soos in Israelse tyd met die Pasga. Maar dit beteken dat geen onbesnedene daai nagmaal mag gebruik nie. Weet jy, dit is so maklik om in een gemeente te sit en te sê, almal gebruik my nagmaal, maar weet jy, vir my gaan dit daar oor, as jy nie kind van die Here is nie, en jy nie kan, kan jy nie deel word van hierdie verbond nie. Want jy moet eers besef, dat jy die Here nodig het, dat jy as sondaar nooit enige plek gaan kom nie, maar dat slechts deur dit wat hy vir ons gedoen, ons sy gerechtigheid kan verkry en dat ons gereed kan word. Wat sê die Nieuwe Testament, hoe gaan ons oorwin? En dit is volgens my opgeteken op Markus 12 sê Johannes, hy sê, en hulle het hom, so dis die Satan, oorwin, moet hom oorwin, deur die bloed van die lam, die woord van hulle getuienis, en hulle tot die dood toe hulle lewe nie lief gehad nie. Weet jy, dit is precies wat die verbond met Christus vir ons kon doen. Met die bloed van die lam, ons smeer die bloed aan ons deurposte, aan ons lewe, ons gebruik nagmaal. Die woord van hulle getuienis, weet jy, ek kan vir jou getuig dat ek kind van die Here is, so daar was besluiting vir my hart geweest, en hulle tot die dood toe hulle lewe nie lief gehad nie. Hoe kon ek my kruis opneem? En ek moet sê, Here, ek neem my kruis elke dag op, en dit wat fout is in my lewe, probeer ek uitskakel, en ek probeer om dit by die kruis van Jesus te gaan neerleg, sê, Here, was my skoon van hierdie sonde. Wat sê Lukas vir ons, en wat, nee, wat het Jesus daar gesê, en wat sê vir allemaal, as iemand achter my wil aankom, moet hy homself verloon en sy kruis elke dag opneem en my volg, want elkeen wat sy leven wil red, sal dit verloor, maar elkeen wat sy leven om my ontwil verloor, hy sal dit red. Dit is wat Jesus gesê het, en ek moet al in die pad uitkom, dat ek weet dat daar niks goed in my is nie, en al goedheid wat in my kan kom, is een geskenk van die Here. En
vandag, as jy sy sê, hoor, dit is dat Hebreërs vir ons, so mooi verduidelik in Hebreërs 3 en Hebreërs 4, sê hy vandag, as jy die Here se stem hoor, moet jy huiwer nie. Word deel van die verbond, en gaan aan die Here toe en sê, Here, ek kan myself nie red nie. Dit is waaroor dit gaan. So, hoe gaan dit? Ons almal, maak die saak in watter kerk jy sit nie, ons almal word deel van die verbond, wanneer ons besluit ons lewe neer te leg. Ons mense wat die Bybel ken, volg die pad van Israel, want dit is vir ons stap vir stap neergeskryf en ons kan dit navolg. En weet jy, dan kan ons by Kanaan uitkom, dit is die plek waar die Here vir jou en vir my bestem het, dat ons daar kan kom en sê, Here, ons het gekom by die plek wat die Frans voorbereid het. Hoe sê Jesaja en wie gaat het, ek weet nou nie wie het by wie afgeskryf nie, maar is die selfde woorde wat hulle altyd gebruik en dit kom nie so aan die einde van die dag. So as ek nou gesê, weet jy, daar is verskille tussen ons, maar hoe gaan ons daai verskille oorbrug in die hemel? Jesaja en Michaël het altyd gestel, hy sê, en baie volke sal heen gaan en sê, kom laat ons optrek na die berg van die Here, na die huis van God van Jakob, dat hy ons sy wee kan leer en ons in sy paaie kan wandel, want uit Sion sal die wet uitgaan in die woord van die Here uit Jerusalem. Dit is waar ons moet leer om ons kerkse leer af te leer en net te kan geloof in Jesus Christus as verlosser. Dit is waaroor het gaan. Hoe weet ons dat daar fout is met ons? Weet jy, dit is die eerste stap waar die Heilige Gees kom doen het op aarde. En hy doen het vandag nog in elke persoon sy lewe. Wat sê Jesus vir ons? Hy sê, maar ek sê vir julle die waarheid, dit is voordelig dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie. Maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. En as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Van sonde, omdat hulle my nie glo nie. En van geregtigheid, omdat ek na my Vader gaan en julle my nie meer sal sien. En van oordeel, omdat die owerste van hierdie wêreld geoordeel is. Dit is ons opgeteken in Johannes 16. So, Jesus sê self, die Heilige Gees het gekom, die eerste stap wat hy moet kom doen, in elke persoons leven, nie net soos waar die kerke geloof het en die uitverkorenes nie, nie in elke persoon wat voor Jesus Christus sy troon sal verskyn, kom die Heilige Gees en die eerste ding wat hy vir hom kom doen, is hy kom oortuig vir elke persoon op aarde van sonde, sodat ek en jy kan weet dat dit wat ek en jy doen nie altyd reg is nie, sodat daar sonde in ons lewe is en dan kan ons eers by die volmaakte offer vir sonde uitkom. So elke persoon, en ek stel het baie onomwonde, die Bybel stel het dieselfde, het die mag, die vermoë om te kies tussen goed en sleg. Ek hoef nie te wonder of iets goed is en of iets sleg is nie. My gewete gaan my aankla en my hart gaan vir my sê, Lerens, hierdie ding is reg, hierdie ding is verkeerd. So, elkeen wat hierdie lewe kies, sal gered word. Wat sê Johannes 3? Ek dink ons ken allemaal hier gedeelte baie goed, maar ons ken die eerste gedeelte, ons kyk nie altyd na wat volg op hierdie gedeelte nie, so dat elkeen wat in hom glo die verlore mag gaan nie. Ons mag by begin, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee, so dat elkeen wat in hom glo die verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Dit is so waar ons van gehoor ken, maar kom ons lees in die volgende twee versies ook, om te sê, want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Hy wat in hom glo, word nie veroordeel nie, maar hy wat nie glo nie,
is al reeds veroordeeld, omdat hy nie geglo het in die naam van die ingebore seun van God. Dit is Johannes 3 vers 16 tot 18. So moet ek en jy maar, ons moet glo dat Jesus die volmaakte offer vir sonde was, en dat slechts deur dit wat hy vir ons gedoen het, ek en jy kinders van God genoem kan word. Indien die nie die lewe die Jesus Christus die verlosser in die lewe nie, wat gaan gebeur? Hy sal net nie in die duisendjarige vrederijk opgewek word nie. En hoe weet ek dit? Openbaring 20 sê vir ons, en ek het een groot wit troon gesien en hom wat daarop sit, voor wie sal aangesig die aarde en die hemel weggevlug het, en daar is geen plek vir hulle gevind nie, en ek het die dode klein en groot voor Jesus, voor God sien staan, en die boeke is geopen, en een ander boek, die boek van die lewe is geopen, en die dode is geoordeel na wat in die boeke geskryf is volgens hulle werke, en die see het die dode teruggegee wat daarin was, en die dood en die doodryk en die dood het die dode gegee wat daarin was, en hulle is geoordeel, elk een volgens sy werke, en die dood en die doodryk is in die boel vuur gewerp. Dit is die tweede dood. En as dit bevind is dat iemand nie opgeskryf is in die boek van die lewe nie, is hy in die boel van vuur gewerp. So ek wil graag deel word van die eerste opstanding. Ek wil nie deel word van die tweede opstanding om te kyk of my naam in die boek geskryf is nie. Want dan is hy nie. En dan word ek in die poel van vuur gewerk, waar ek nooit sal kan uitkom nie. So ek het baie klem gelee oor gerechtigheid, want ek, Laurens Erasmus, is gerechtig om myself as kind van God bekend te stel aan jou en daarop aan te dring dat ek weet dat ek kind van God is. So wat is die definitie wat ek graag aan gerechtigheid wil gee? En ek gaan hoe jy mooi lees, en baie starig, is die reg om voor God te staan, sonder skuld, veroordeling en minderwaardigheid. Dit is om die regte verhouding voor die skepper te staan, skepsel teenoor skepper. Dit kan ons slechts doen, wanneer ons een oorvloed van die gawe van gerechtigheid ontvang. En dit is wat Jesus vir ons kon doen. Met hy, ons kan staan voor die Vader. Ek kan na hom toe gaan wanneer ek bid, wanneer ek lewe, ek kan het sê, Here, ek kom na u toe in die gerechtigheid van Jesus Christus. En weet jy, nou sien die Here my raak, nie as sondaar nie, maar hy sien my onder die bloed van Jesus. En weet ek nie my sonder nie, ek is gerechtig daarop om kind van God genoemd. Ek denk, dit is waar ek wil afsluit vandag. Ons sal met die volgende keer kyk na wat er stappe volg na die verbond. Want daar is nog een klomp stappe wat volg na ons deel van die verbond geword. En die verbond is maar die eerste gedeelte, die eerste stapje vir ons as Christene. Tot volgende keer. Tot ziens.